Ek sien in my gees die glorie en die almag van die Heer, die allerhoogste wat in lief oor sy koninkryk regeer. Hy beloof aan die einde op die wolke kom hy weer. Hy is koning, hy regeer. Loof om, loof om, prijs om, halleluja. Loof om, prijs om, halleluja. Loof om, prijs om, halleluja. Hy is koning, hy regeer. Kom deel. Weer eens Tygerberg Gesinskerk. Baie baie welkom weer by hierdie woordoordenking en almal wat ingeskakel het. Baie dankie weer eens vir die ondersteuning. Ons is nou gou besig met so kort reekse eenheid 5. Verlede week gesê 4 uur, ons maak dit maar eenheid 5. Maar ons is 'n bietjie met julle wil gesels rondom hoe staan ons op in die tyd van ellende en swaar kry. Dit lyk asof kinders van die Here veerkragtig is. Ons is in storms. Maar die Here help vir ons om te kyk na sy hand en daarin kry ons hoop en vrede. Ons is nog besig hier met op die pas of hier is 'n pas hierso. Ons gaan nou kyk by die pas se naam is maar wat is die pas se naam nou weer? Ek kan ook nou nie onthou nie. Maar ons het sommer hier gestop. Is pragtig hier. En ons wil graag dan met julle net aangaan met die klein reeksie. So die gedeelte wat ek aan julle voorhou vandag is nadat Naomi se twee seuns, Mahlon en Kilion en haar man Elimelek dood is en sy sit met haar twee skoondogters, 'n ellendige situasie. En sê die Bybel aan vers 6 van hoofstuk 1, toe sy verneem dat die Here vir sy volk 'n uitkoms gebring het deur hulle goeie oes te gee, het sy en haar skoondogters klaargemaak om van Moab af terug te keer. Wenk nommer 1, hoe staan jy op? Iewers moet jy besluit neem. Iewers neem jy besluit. Hierdie ding kan nie aangaan soos hy aangaan nie. Ons moet iets doen omtrent die saak. Terwyl die Here vir haar seun vertrou sy godsvraag sal vir haar seun op die regte plek en die regte tyd om te gaan waar hy vir haar lei. Nou hy vir haar uitkoms gee. Sy hoor dit gaan weer beter in die land waarvan hulle gekom het. Juist daar was droogte gewees, het gevlug hier na Moab toe of getrek na Moab toe. Sy hoor dit gaan goed. Haar man en haar twee seuns is dood. Dit is 'n ellendige situasie. Sy neem 'n besluit. Doen iets daaromtrent. Een van die maniere ons opstaan, neem 'n besluit. Jy moet 'n besluit neem en iets daaraan doen. Luister na die wenke wat die Here vir jou gaan sal later daarna kyk. Sy hoor van die land, sy doen iets en sy beweeg. Sy trek haar twee skoondogters saam en sy volgende keer 'n bietjie daarna kyk. Hulle beplan dit baie mooi en dan beweeg hulle. Hoe staan ons uit op ellende? Moenie daar bly sit nie. Moenie gaan vassteek waar die probleme is nie. Staan op en doen iets daaromtrent in die naam van die Here. Wenk nommer 1, hoe staan ons op? Ons doen iets daaromtrent. Kom ons bid net saam. En Here, nou weet ek is miskien maklik vir my om te praat oor opstaan en iets doen omtrent 'n situasie. Mag U vir ons tydsberekening gee, my vriende, nou luister, tydsberekening gee wanneer om die besluit te neem om iets te doen oor die ellende waar ons dikwels onsself bevind. Ek weet nie waardeur gaan my vriende nie. Onderneem asseblief vir hulle. Ons dankie vir hierdie voorbeeld van Naomi wat nie bly sit het nie. Sy het iets gedoen aan omtrent. En daarom vra ons dan so om genade. Seën my vriende met wysheid en insig oor die dingetjies waarna hulle self worstel. Dat U naam groot sal wees ook aan hulle lewens in die wyse waarop U vir hulle uitkoms gee. Dankie dat U vir ons 'n toevlug in daardie oomblik van nood steek vir ons weg in die veilige vesting. Ons eer die Here vir die genade. Amen. Hierdie was 'n 2 van 5. Ons kyk 'n bietjie met die tema rondom hoe staan ons op uit ellende uit op. Ons het nou net pas gebeur Naomi het 'n besluit geneem. So ons gaan nou so paar volgens die volgende paar weke vir u nog so paar wenke gee. Die Here seën vir u. Dis pragtig hier. So rustig. Soos wat die Here ook miskien as hier groot ellende was in die natuur, hoe vir alles wat hier gebeur, het die Here 'n plan. En dit is waar ons vashou.
Die Here seën vir dit tot ons volgende week weer by mekaar kom. Gaan kyk gerus na die eerste een wat ons ook uitgesaai het. Kyk 'n bietjie daarna. Daar is al klaar 'n paar wenke oor hoe ons beweeg vir die volgende week. So kom toer saam met ons, kom loop saam met ons hierdie baie spesiale pad waar ons die naam van die Here groot maak. Totsiens. Tot ons volgende keer mekaar weer sien. Totsiens.